Mense, volgens die kaart behoort ons droomhuise reg hier te wees. Oh, daar is my droomhuis. Dit lyk wonderlik. Ek vat hom. En hierdie huis lyk nie so mooi soos jou nie. Dit het tonne kakkerlakke en vullis. Oh, dis verskriklik. Wel, kyk daar oorkant. Ek vat hom. Oh, wag so bietjie. So 'n pragtige huis behoort myn te wees. Oh, ek vat hierdie een vir myself. Oh nee. Oh, dit laat my met die skrikwekkende huis met kakkerlakke. Huise van dieselfde kleur uitdaging. Kom ons gaan. Meisies, moenie bekommer nie. Ek het alles bestel. En hier is ons aflewering. Awesome. Kom ons pak die bokse uit en begin ons huise regkry. Oh, wat is dit? 'n Rot op my eiendom. Mike, maak dit asseblief skoon. Oh, dis soveel beter. Oh, hierdie rot lyk oulik. Sies, so baie stof. Ek sien dat almal met hul huise begin. Ek weet al klaar wat om te doen. Oh, Emma, ek is jammer. Emma, bedaar. Goed. Kom ons gee jou 'n bederfie. En ek het die perfekte idee. Kyk na daardie. Uh-oh! What a Cool. Ja, gee pad hier. Dis my huis. Nou gaan ek dit blou verf. Daar gaan ons. Kyk na hierdie dak. Cool. En kom ons doen ook 'n bietjie dekor daar oorkant. Dis 'n renbaan vir my cool karre. Yes! En ons kan 'n vlag hier sit, sodat almal weet wie hier woon. Ha, daar is niks fout met my nie. Ek wou net geel boekmerke om die huis sit, maar dit het nie gewerk nie. Kom ons probeer nog. Oh, dis baie beter. Nou moet ek 'n ballon opblaas. Kom ons doen dit. Ek gaan die mooiste huis in die wêreld maak. Sjoe, waar kom dit vandaan? Mary, is dit jou ballon? Ha, Mary, jy het so 'n lieflike huis. Emma, het jy Mary se huis gesien? Oh, die ouens het reeds al huise versier. Wat is ek veronderstel om te doen? Oh, reg, ek het 'n pink mat in my boks. Oh, kom nou. Eina, my vinger. Dis nie so maklik as wat ek gedink het dit sou wees nie. Alhoewel, ek ken iemand wat my kan help. Bouers kan enigiets doen, reg? Hallo. Kan julle my uithelp? Oh, perfek. Hoekom het ek nie voorheen daaraan gedink om julle te bel nie? Dit is soveel vinniger. Oh, wat 'n oulike hartjie. Oh, perfek. Oh ja, ek moet julle betaal. Ek het baie geld so. Ja, daar is julle. Ciao. Tata. Hoe hou jy van my huis? Is dit cool? Wat 'n heerlike piesang. Wag. Ek kan dit op my grasperk sit en 'n piesangboom kweek. Oh, kyk daarna. My piesangboom het reeds gegroei. Dit lyk ongelooflik smaaklik. En ek kan hier ontspan en sonbaai. 'n Hoed en 'n groot heerlike skemerkeltjie. Perfek. Awesome! What? Sjoe, Mary het piesangs wat op haar grasperk groei en ek is so honger. Huh, wag 'n bietjie. Ek het 'n goeie idee. Ek kan 'n basketbalbaan maak. Ek gaan soveel pret hier hê. Ek is tog 'n professionele basketbalspeler. Ek is selfs genooi na toernooie waar ons derde uit 3 gekom het. Cool! Ah, die kenmerkende skoot. Emma, jammer. Kan jy vir my die bal gooi? Wat? Hoe het jy dit gedoen? Yeah! Oh. En ek moet 'n grasperkskommel aan mekaar sit. Ek skat is nie so moeilik nie. Sjoe, ek het dit gedoen. Dis so cool. Ek gaan my gunsteling speelding daarop laat skommel. En dit is waar my oulike posbus sal staan. Dit kort beslis 'n paar oulike plakkers om dit mooier te maak. Wat doen sy daar? En wat doen Mike? Wag. O, oh, kom ons kyk. Ag, ek wil ook 'n posbus hê. Ek het pas met 'n idee vorendag gekom. Ek sal hierdie gewone geel boks in iets ongeloofliks verander. Ons gaan 'n paar blomme daar hê. Pragtig. Wat? Meisies het hul posbusse gemaak. Ek wil ook een hê. Hierdie blou boks lyk 'n bietjie vervelig, maar ek het 'n idee. Kom ons sit 'n dinosourus daarop. Ha. Cool. Oh, hallo posbode, het jy vir my briewe gebring? Oh, sjoe, is dit van Afrika af? Dankie. Bly om te kon help. En ek het iets vir jou, meneer. Daar is 'n hyena. Hyena, ek is deur jou posbus gebyt. Dink jy dis snaaks? Wel, geen briewe vir jou nie. Wel, wie is hierdie mooi vrou? Jy lyk ongelooflik. O, oh, jy is so pragtig. O, oh, ek het 'n brief vir jou, 'n skoonheidskoningin. Sjoe, dankie. Wees net volgende keer op jou voete. Ek sien dat almal tyd gehad het om hul grasperke te versier. En dit is tyd om julle huise binne te versier. Sjoe, Mike, wat doen jy? Ek gaan my huis blou verf aan die binnekant. Cool. En ons gaan 'n blou skuimmat op die vloer sit. Wat doen ek nog? O, oh, dis reg. Ek het 'n rak nodig vir al my gewere en speelgoed. Hulle lyk wonderlik hierin. Awesome! Huggy Wuggy, pas my speelgoed op. Nou moet ek 'n paar diamante wat ek onlangs in Minecraft gevind het teen die mure vasmaak. Ah, die dinamiettafel. Perfek. En ek het 'n plek nodig vir my nuwe troeteldierrot. Ek noem hom Jack. Ons gaan vir ons 'n speelarea maak. Awesome! Dis so cool! Sjoe, Mike het 'n cool werk gedoen om sy kamer te versier. Ek dink ek behoort ook so iets te doen, maar in my eie styl. Eers kom ons pak die mure aan. Ek het beslis bietjie meer pink hierin nodig en my pink nallak sal my daarmee help. Nou ja, alles lyk net soos ek dit wou hê. Awesome! Cool. En nou 'n paar pink wolke en foto's saam met my kerel. Kom ons doen dit. Oh, ons lyk so oulik saam. Dit is waar die tafel perfek sal pas. En my oulike dekor. Oh ja, 'n bietjie musiek het nog nooit skade gedoen nie. Ek gaan my hare hier kam en sing. Cool. Ah, ongelooflik. En hier is my troeteldierkatjie. Cool. Oh, jy is die mees ongelooflike kat in die wêreld. Ek is lief vir jou. Het almal reeds hul kamers gemaak en ek nie? Oh, dit moet dadelik verander word. Ek moet die mure my gunsteling geel kleur verf. Ek wil 'n sonnige kamer hê sodat dit altyd warm en positief is. Oh, dis so pragtig. Nou, beweeg aan. Ek het 'n bietjie sand nodig sodat ek sal voel asof ek op die strand is. Awesome! Oh, cool. En my oulike klein eentjie. Jy gaan teen die muur. Hier is 'n hele rak van my gunsteling speelgoed. Hallo almal, ek is lief vir julle almal. Nice. En dan is daar 'n hoekie waar ek kan teken. En my ukulele speel. En hierdie foto sal wonderlik lyk reg hier oorkant. Kyk daarna. Dis 'n foto van my en my hond Jerry. Jerry sê woef woef. Hy is so oulik. Hier is jou plekkie, chomma. Jerry, wil jy been hê? Wil jy been hê? Hier gaan jy. Soet seun. Hierdie huis is ongelooflik. Mense, sien julle baie gou. Bye.